Hierdie is die rede hoekom jy elke dag post, maar niks gebeur nie. Ek weet dat jy elke dag opdaag en jy sit hart en siel daarin. Jy doen jou absolute beste en met elke post hoop jy dat hierdie ene die perfekte een gaan wees. Maar steeds gebeur daar niks. Jy het al klein veranderinge gedoen, jy het al baie geld spandeer in advies, in audits ensovoorts en steeds crickets. Dit is nie asof jy nie probeer nie. Jy probeer jou absolute bes, maar jy mis daai een ding. En daai een ding is hoe om jou naald te skuif van 0 af oor na verkope. Ek het al verskeie kliënte gehelp hoe om net een ding te verander, hoe om een dingetjie te tweak sodat dit nie presies dieselfde is as al die ander nie, hoe om uniek te wees. Net daai een ding en hulle verkope het begin deurkom. En hier gaan ek Gerna gebruik as 'n voorbeeld. Ek het so 'n paar maande gelede vir Gerna gesê, Gerna, hierdie is my advies aan jou. As jy die volgende gaan doen, gaan jy 'n definitiewe verandering in jou audience sien en jy gaan verkope sien deurkom. Noodloos om te sê, dit is presies wat met Gerna gebeur het. En dit is die totaal wat Gerna in die afgelope maand verdien het. So stel jou voor, dit is wat volgende jaar vir jou voorlê, dat jy uiteindelik resultate kry vir die harde werk wat jy insit. Jy het nie nodig om harder te werk nie, jy het nie nodig om besigger te wees nie, jy het net nodig om 'n beproefde benadering te hê. In 2026 gaan ek dit in 3 verskillende offers vir jou gee, sodat jy kan begin waar vir jou die beste is. Heel eerstens gaan ons ons vision board hê op die 2de Januarie. As jy meer van dit wil uitvind, sê net vir my gereed in die comments en ek gaan vir jou help om 2026 jou beste jaar te maak.